Se gebeure het bewys dat 'n sekere element in ons samelewing daarop uit is om hierdie mense wat ons lewens red, skade te berokken. Twee lede van die Tshwane Stadsraad is dood tydens die uitvoering van hul dagtaak. Terwyl hulle besig was om 'n ernstige siek persoon in 'n ambulans te laai, is hulle koelbloedig doodgeskiet. Hulle was maar 19 en 20 jaar oud. Hulle dood het die gemeenskap wat reeds stuier onder moord en doodslag in hierdie land tot stilstand geruk. As 'n mens die feit aanvaar dat reddingswerkers 'n lewensgevaarlike taak verrig en dat daar 'n groot moontlikheid is dat van hulle hul lewe kan verloor, moet ons hulle dan nie des te meer waardeer nie? Vir my was dit dis net 'n manier van lewe. Daar is nie 'n dis nie 'n werk nie. Dis glad nie 'n werk nie. Dit is 'n lewenswyse. Dit is jou alles. Om vir mense te kan gee wat weet om tussen hulle te staan tussen lewe en dood. Dit is waaroor dit op die einde van die dag gaan. Die weet dat jy daar so is om hulle te kan bystaan en te kan help veral vandag se daar in Suid-Afrika. Dis baie lang ure. Die soort oproepe wat jy kry begin later op hulle te werk. Dit is 'n baie stresvolle omgewing en werk wat ons doen op hierdie stadium. En die lewensverwagting oor die algemeen vir paramedics, sodra jy op jou paramedic vlak kom, is op die langste eintlik 10 jaar wat jy op die pad kan besig wees om regtig jou beste te gee. Daarna begin jy met enige beroep, al sê jy die lewensspannie is 60, dan begin jy uit jou beroep uit te gaan, sal ek sê paramedics is hier by 40. Ons moet besef dat hierdie mense aan 'n baie spesiale groep behoort, wat vir ons baie werd is. Hulle offer hul gerief en gemak op om ons lewens wat aan hulle toevertrou is, te red. Hulle werksomstandighede en salarisse is nie wonderlik nie, maar die bevrediging wat hulle kry wanneer hulle 'n verskil maak deur lewens in kritieke omstandighede te red, is groot. Die grootste beloning vir hierdie spesiale mense is die wete hoe vaardighede en pogings dit moontlik gemaak het dat iemand vandag nog by sy geliefdes kan wees. Ons het vir Solomon, die seentjie wat in die mynskag afgeval het, 'n paar weke later gaan besoek. Dit was 'n riem onder die hart om te hoor hoe dankbaar hy was teenoor die persone wat ure spandeer het om sy lewe te red. Hy het ons vertel dat hy besef het sy nagmerrie is verby, die oomblik toe hy die stemme van sy redders gehoor het. En sulke woorde maak dit alles die moeite werd. Die Beskermers, met trots aangebied deur Celsie. Die Beskermers word met trots aangebied deur Celsie. Die winter is weer met ons. Oudergewoonte is die alomteenwoordige veldbrande deel van ons daaglikse lewens. Motoriste veral weet al te goed net hoeveel verwoesting veldbrande kan saai. Elke jaar word miljoene rand se skade aangerig
as gevolg van hierdie groot grasbrande wat vir niks en vir niemand stuit nie. Groot brandweerwaans wat ten duurste van lande soos Amerika en Swede af ingevoer word, word uitgestuur wanneer veldbrande uitruk en hulle ons veiligheid in gedrang plaas. Brandweerpersoneelhede word goed opgelei om hierdie massiewe masjiene operationeel te kan hanteer en hul vaardighede word goed toegepas by sulke temere. Veldbrand ruk hand uit een middag, wanneer de busdienstdepot aan die brand steek. Onder meer word 7 busse en 2 motors geheel en al uitgebrand, nog voor brandweerdienste by die toneel opdaag. Alhoewel die voertuie reeds uitgebrand is, moet brandweermanne voortgaan met brandbestryding, want daar bestaan 'n verdere gevaar. Onder de motorbande lê wyd gesaai oor die groot erf, en met al die rubber sal die vuur makkelijk weer vlam vat. Inwoners kyk hoe die brand geblus word en die wete dat die toneel heel waarskynlik weer volgende jaar herhaal sal word. Hierdie erf brand elke jaar so. Daar is amok in een nabijgeleë woongebied waar een grasdaklapa bezig is om af te brand. Elke winter ontstaan brande op verschillende manieren. Soms een elektrische kombers, soms een verwarmer. In hierdie geval was een gesin maar bezig met een sondagmiddag braai toe die wind eweskielik opsteek. Binnen oomblikke het die grasdak van een lapa vlam gevat. Brandweermanne besef dat hulle so gauw moontlik die brand moet blus. Nog voor het kan uitbrei na ander gedeeltes van die erf, of selfs na ander huise. Die brandweerman of vrou is een veelzijdige, professioneel opgeleide persoon wat met verschillende branden moet kan klaarspeel. Van grasbranden na een brandende tanker op een besige hoofweg. Hierdie gevaarlike toneel verg speciale toewijding en vernuf van brandbestryders. Daar is duisende motors naby die toneel en geen uitweg bestaan nie. Die brandweerdienste moet so vinnig moontlik die brand blus, voor die tanker weer kan ontplof. Nooddienste is by die hand om mediese hulp toe te dien aan manne en vroue op die toneel. Digte swart rook is orals en die verskriklike hitte veroorsaak dat baie van die lede fisies steun moet kry om uit die gevaargebied te kom. Brandweerhoofde besluit op 'n nuwe aanslag op die tanker. Hulle moet hard werk om die tanker af te koel, asook om die groot vlamme te blus.
Hierdie poging word aangepak deur 'n span wat so na as 50 meter van die brand staan. Die hitte is onbeskryflik en daar word gevrees vir die veiligheid van brandbestryders se lewens. Deurgaans word personeellede medies behandel. Eindelijk lijkt het alsof die brandbestrijdingsacties begin werk. Daar wordt besluit om een skuimmengsel te gebruiken wat uiteindelijk die vlammen zal blus. Ooggetuies vertel dat het passagiersvoertuig vastgekeer lê onder die groot tanker. Twee passagiers het 'n noue ontkoming gehad toe hulle hul uit die wrak bevry het en daarna vanaf die toneel weggehardloop het. 'N derde passagier was nie so gelukkig nie en hy is doodverbrand in die ongeluk. Alle noodpersoneellede wat noodvoertuie bestuur, moet 'n gevorderde bestuurskursus slaag. Sulke kursusse word gereeld deur provinsiale asook privaat maatskappye aangebied. En lede moet kan bewys dat hulle op 'n geslaagde manier 'n voertuig onder verskillende omstandighede kan hanteer. Hierdie bestuursvaardighede word goed toegepas op die ooppad, waar reddingswerkers hulle na 'n ongelukstoneel haas. Brandweerlede vorm deel van reddingsspanne wat verskillende traumatonele besoek, soos alomteenwoordige motorongelukke. Hierdie manne en vroue word goed opgelei om hulle eie take uit te voer, as ook om ander reddingsdienste by te staan wanneer hulle hulp nodig het. By enige ernstige ongelukstoneel sal 'n mens opmerk dat daar 'n groot waterpomper staan. Hierdie voertuig dien altyd as 'n beskermingsskut teen die moontlikheid dat ander voertuie teen reddingswerkers bots op 'n toneel. Maar sy eintlike funksie is om reddingstoerusting en personeellede te karwei, asook om gereed te staan as daar 'n brand geblus moet word. Alle elektriese toestelle en masjinerie soos die Jaws of Life word deur die elektriese kragopwekker aangedryf, wat ook op die pomper gedra word. Die dreungeluide wat die opwekker maak, word altyd tydens 'n ernstige reddingstoneel gehoor. Papa, are you allergic? Ask me if he's allergic. Maar brandweerpersoneellede se hooftaak is die voorkoming en bevegting van brande. Alhoewel hierdie mense altyd op hulle pos gereed staan, is dit nie altyd moontlik om betyds by elke brandtoneel op te daag nie. Partykeer rig 'n brand baie skade aan nog voor dit geblus kan word. Hierdie brand het ontstaan as gevolg van die nalatigheid van drie kinders wat in 'n gym gaan speel het, nadat die gebou gesluit was vir die naweek. Die kinders het met vuurhoutjies gespeel en nou ja, so lyk die skade. Net soos met ander nooddienste, werk brandweerpersoneellede op skofte wat 7 dae 'n week, 24 uur per dag gereed staan om mense te help. Ongeag die sosio-ekonomiese, dienstige of ander faktore wat betrekking uit op die slagoffers van trauma, is hierdie manne en vroue altyd gereed om as professionele nooddienswerkers hulle take uit te voer. Daar gaat ons. Dan gaan we eruit.
Tuurlijk, dit is met die kant als je kan. Lekker! Dag uit! Poppy, zou niet vast? Ja, zit Hierdie patiënt is een boemelaar, een vrouw wat allemaal goed ken. Zij is liever drank, maar niet te gretig om haar winste met haar makkers te deel nie. Dit veroorzaakt heel wat problemen en sy word gereeld die straten ingejaagd. Vanavond het 'n kar haar raak gery en alhoewel sy redelijk ernstig beseer is, weet die mense van Beeskof dat hulle weer binnenkort vir haar sal moet kom uithelp. Later die aand moes brandweerlede 'n groot ongeluk bywoon waar twee mense hul lewens verloor het as gevolg van hierdie botsing tussen hulle voertuig en 'n Jala van die polisiediens. Ons het later verneem dat die man en sy vrou op pad terug was huis toe nadat hulle 'n rekenaarkursus bygewoon het. Hulle kinders het onwetend by die huis hulle aankoms ingewag. Sulke tonele veral raak noodpersoneelhede op 'n manier wat nie maklik in so 'n program oorgedra kan word nie. Sulke tonele gebeur elke week in hul lewens. Ons woon in 'n land waar daar oor die 10.000 mense elke jaar hul lewens verloor as gevolg van motorongelukke. Met elke toneel is dit 'n stryd om by die ongeluk uit te kom weens die druk verkeer waardeur noodvoertuie moet beweeg. Elke ongelukstoneel is anders en reddingspersoneel moet hulle regmaak om enige onvoorsiene gebeurtenis te kan takel deur vinnig en doeltreffend op te tree. By so 'n gevaarlike toneel word verkeersopeenhopings dikwels veroorsaak en soms word hoofweë se muur deur reddingswerkers gesluit. Lede van die publiek moet altyd probeer om te onthou dat dit vir hulle veiligheid as ook die veiligheid van slagoffers en nooddienste geskied. Tydens hierdie ongeluk is 'n onbekende motoris dood, weens die feit dat hy op sy onder die brandstoftrok vasgekeer was. Reddingswerkers werk onder uiters moeilike omstandighede. Wat so 'n toneel verder vergemoeilik, is wanneer daar kinders betrokke is. Reddingswerkers probeer baie hard om die reddingsproses vir die kind so pynloos as moontlik en sonder verdere trauma af te handel. En dit is nie altyd so maklik nie. Vooral wanneer 'n ouer beseer is. Emosies loop hoog onder die reddingswerkers, terwyl hulle sukkel met hulle eie verwerking van die trauma om hulle. Dit wil voorkom asof daar met elke ernstige ongeluk 'n noodlottige besering verwag word. Reddingswerkers besef dit al hoe meer tydens hul dagtaak.
Voor die reddingswerker is dit soms die enigste manier om al die nodige beserings en ander trauma te verwerken, om voort te gaan met taken zonder om te veel over die gevolgen van die toneel te denken. Hierdie mense is hoogs opgeleid om hulle pligte te kan uitvoer en hierdie toneel wys met eens hoe professioneel die brandweerlid met kennis sy of haar taak uitvoer. Een gevaarlike chemische stof veroorzaakt heel wat bekommernis as gevolg van het padongeluk en die brandweerdienst moet vinnig met die probleem wegdoen. Hulle werk as een man saam, een doeltreffende span werkers van elke lid om goed kwijt van sy taak. Gelukkig het die insittendes van hierdie passagiersvoertuig een nauwe ontkoming gehad en hulle is met nie ernstige beserings na een nabije hospitaal afgevoer. Binnen die bestek van een paar uur is die gevaarlike toneel veilig verklaar, dankzij die vinnige en doeltreffende optrede van hierdie span brandweermanne. Groot, oop en onbeveiligde mynskakte word steeds beskou as een levensgevaarlike probleem deur die brandweerdienste. Laat nacht, een vrijdag aan,